ordentlikheid is goeie maniere in alle opsigte, om altyd en in alle omstandighede die regte ding te doen, al is dit soms moeilik. Want al wat mense onthou, is hoe jy hulle laat voel. Ordentlikheid word daagliks in Eldorein ervaar. In die klasse, op die stoepe en selfs nou op Teams, met 'n positiewe houding en 'n glimlag. Dis 'n eienskap wat in elke Eldo ingegraveer is. Catherine Constantine het op 'n stadium gesê, "One person can make a difference. Little by little, bit by bit, moral decency will prevail." Ordentlikheid is belangrik vir jou persoonlikheid, omrede dit uitgebeeld word in jou maniere. Sharon Stone gesê, "Good manners are one of the keys to the universe." Met goeie maniere kan jy hoë hoogtes in jou lewe bereik en self die respek van ander verdien. So moenie jouself die slagoffer maak van jou eie ordentlikheid nie. Kom ons gaan vandag uit en wys die wêreld hoe ordentlik 'n ware Eldo is.